die E-mineur akkoord. Hy word eintlik gebore uit 'n gewone E uit. En baie gitaarspelers sal vir jou sê dat die E-mineur akkoord een van die lekkerste akkoorde is wat mens in musiek kan gebruik. Ons vat eers 'n gewone E-akkoord wat uit 3 note bestaan. Eerste vinger, tweede en 'n derde vinger. Groot klank, mooi klank. Ons lig die eerste vinger op en daar sit jy met 'n E-mineur akkoord, die hartseer klank van E. Sit jou eerste vinger weer terug en speel 'n gewone E. Lig hom op en speel 'n E-mineur. Hoor hoe verskil die klank. As jy 'n E speel, is dit 'n vrolike klank. As jy jou eerste vinger oplig en jy gaan in die E-mineur vorm in, dan sit 'n hartseer klank. Hy kan ook bietjie geskei word. Omdat jy net 2 snare afdruk, probeer amper wanneer hy skuif, net vir jouself, amper konsentreer net op daai 2 snare wat jy afdruk.